Die program is begin om jong mense op te lei om hulle eie stories te vertel. En die idee daarachter is sodat jong mense in ons gemeenskap ons eie stories vertel. Want oor die jare is dit gewoonlik ander filmmakers wat inkom en ons stories kom vertel. So die idee van hierdie program is sodat dat ander mense nie weer ons stories vertel nie, maar onsself. Gewoonlik probeer ons rond te vra as daar jong mense wat geïnteresseerd is in die types soos in storievertelling of hulle geïnteresseerd is om eendag hulle eie stories te vertel. Dan kies ons studente soos hulle belangstel. Ek het gesien dat baie mense inkom en ons stories verkeerd oordra aan die buitewêreld of hulle probeer meer om die negativiteit of die slegte kwessies in die gemeenskap aan te raak, en met die probeer ons om ook die positiewe in die hele situasie wat in die gemeenskap is vorentoe te bring. Probleme wat ons soms nakom is dat jong mense of baie van die deelnemers is net in die begin gefokus en dan verloor hulle fokus en dan stel hulle nie weer belang om 'n deel van die program te wees nie, en dis asof daar iets is wat vir hulle, wat hulle kan, hoe sal 'n mens nou sê, committed is en net belangstelling verloor. En dit is 'n kwessie wat nou al die afgelope jare gebeur. Baie mense begin iets en dan verlaat hulle die program en dit is iets wat maak dat ons nie consistent is nie en elke keer moet ons ander mense gebruik wat deel is van die aktiwiteite wat ons graag wil inbring. Ek sal graag wil sien dat baie jong mense iets van hulle lewe maak en nie probeer vas te hou aan die dinge wat die gemeenskap terughou om te ontwikkel nie. En ontwikkeling is baie belangrik en dit kan net geskied as jong mense inisiatief neem en self probeer om die issues te tackle wat die gemeenskap raak. En ek sal graag wil sien dat oor 'n paar jaar ons mense het wat in 'n posisie is om ons eie stories te vertel, om te verseker dat almal bewus is van die kwessies wat ons kan aanspreek, breër as wat dit tans is. Vir jong mense sal ek graag wil sê dat hulle moet meer geïnteresseerd wees in die kwessies, veral wat klimaatverandering en global warming aanbetref, want dit is issues wat die gemeenskap raak en alhoewel ons gemeenskappe oor die jare aangepas het in terme van klimaatverandering en ook gevind het hoe om dit nog steeds met die klimaatverandering saam te leef, is dit iets wat aangewerk moet word en gemeenskapsleiers sal veral moet begin besef dat issues soos klimaatverandering iets is wat die gemeenskap baie beïnvloed. Dit is baie belangrik dat ons ons eie stories vertel, want baie keer is dit ander mense van buite wat die stories vertel en die manier hoe hulle dit vertel is nie altyd eg nie en ons mense is meer gemaklik met ons eie mense. So dis hoekom ek voel die program is baie belangrik. Die stories online gaan wees en die gemeenskap se probleme en issues meer visible gaan wees, sodat ander mense ook daarvan bewus is, want baie kere is die buitewêreld nie bewus van wat in die gemeenskappe aangaan nie. En so dit is vir my dan belangrik dat ons die buitewêreld bewus maak van al die issues wat in die gemeenskap is.